Die definisie van geloof in Hebreërs is altyd uitdagend. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Die vraag is net, hoe kan 'n mens seker wees van iets wat jy nie kan sien nie? Tog is dit presies wat Moses in ons geheueteks beskryf. Hy het volgehou soos iemand wat sy oog op die onsienlike gevestig hou. Wat meer uitdagend is, is die besef dat ons geroep word om vol te hou soos een wat die onsienlike sien. En nie net in tye van voorspoed nie, maar juis wanneer alles skeefloop. Hiervoor benodig 'n mens geloof. 'N Christelike geloof wat deur die waarheid aangaande God en sy koninkryk gevorm is. Die waarheid dat God die Vader inderdaad goed is. Die feit dat daar krag in Jesus se naam is. Die krag en mag waarvan sy opstanding getuig. As ook die feit dat ons God barmhartig is. Al hierdie dinge is kernwaarhede wat 'n mens in staat stel om te midde van 'n smeltkroes en vuurdoop sterk te staan. In tye wanneer die versoeking groot is om alles in twyfel te trek. Watter waarhede aangaande die Here kan ons te midde van die grootste beproewing deurdra? Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 20 Augustus.